Vrydag julle in en om is. Nou as jy 'n ongeluk gehad het of jy het werk in jou kar nodig, dan sê hulle vir my Delport Auto Clinic. Dis die plek om te kuier. Nou ek het met Karen kom gesels toe hulle vir my hiernatoe verwys het en sy het vir my 'n hele storie vertel. Kom ons luister. Goeiedag julle in en ommers. Ons kuier vandag by Delport Auto Clinic hier in Vredenburg en ek gesels met Karen. Yes. Uiteindelik is haar naam reg. Karen, vertel vir ons wat gebeur hierso? Hierdie is ons paneelklop afdeling. Dit is waar hulle al die duike regmaak en nuwe panele op karre sit. En al die karre uitmekaar uithaal, strip en fit en daai tipe goeders, nuwe panele opsit. Dit word alles hierdie kant gedoen. Okay, so ja, hierso word nuwe ligte ingesit as daar nuwe panele opgesit word en dan alles word uitmekaar uitgehaal, veral vir resprays wat meestal hierso uitmekaar uitgestrip word. Yes. So, okay, so hierdie is nou voor die kar ingaan vir operasiesaal toe, kom hy hiernatoe. Hy kom eerste hiernatoe. Dit is waar al die beginwerk gedoen word. Yes. Okay. En dan gaan ons nou langs aan toe. Dan gaan ons na die een langs aan toe. Dis ICU toe. Dis reg. Ja, nee, kyk, hier glo ek het moet ICU wees want daar's hurricane. Okay, so hierso is dit waar hulle nou klaar primer opgesit het en dan word die primers en goeders nou geskuur voordat hy nou ingaan by die hurricane. Die hurricane is die sprayboot, dis waar hulle die karre spuit binnekant. Ek meng natuurlik die verf bo, maar eers as die kar binnekant is, want as daar nie 'n kleurkode op die kar is nie, dan moet ek dit scan met die spektro. Ja. Dit is sodat ons die regte kleur kan meng vir die kar. So ek gaan nie 'n donker deur aan hê as ek hier uitkom en my kar is nou al 'n bietjie verbleik met tyd nie. Nee. Ons tint ook die verf. As die spektro vir my gesê dit is nou hierdie variasie en ek meng dit en dit lyk nog steeds nie reg nie, dan tint ek die verf om dit reg te kry. Laat hy inpas, 100%. Laat hy inpas op die goed. So dan is hy in die sprayboot, dan plak hulle nou toe en dan word hy gespuit daar binnekant. Fantasties. As hy klaar gespuit word daarso, dan kom hy uit. As hy droog is, eers as hy droog is, dan kom hy hiernatoe. Hierso flat hulle en dan polish hulle die karre. Die assembly by is eintlik veronderstel om daar te wees, maar huidiglik is dit restaurasies wat daarin is, so ons gebruik nie nou die assembly by daar nie. Ja. Hulle, as hulle klaar gepolish het, dan sit hulle sommer hier so aan mekaar. Alles aan mekaar ook. En dan word hy gewas en dan kan die kliënt hom ook kom haal, ja. Maar jy het iets baie belangriks vir my gesê ook, is dat julle nou goedgekeur is vir versekeringseise. Dis korrek, ja. So een van die dae kan ons kwotasie hier kom kry vir ons versekering ook. Ons het reeds al van die versekeringwerke gedoen. Daar's al 'n hele paar versekeringmaatskappye wat ons gebruik, maar nou nog nie almal nie. Ons is nou nog besig om in die versekering ding in te kom, yes. Okay. Ja. Maar Karen, baie dankie. Dit was lekker om met jou te kuier. Ek wil net ook sê, dit is die dame wat in beheer is van die boeke en die telefoon en al daai papierwerke wat moet gedoen word. Nou, wat is jou naam? Carol. Dit is Carol. Sy doen al die goede, so as julle bel, gaan julle eers met haar praat. Right. Baie dankie julle, dankie julle. Dit was lekker om hier by julle te kuier en ons het regtig baie geleer van paneelklop. Julle, dis nie sommer net nie. Dis reg. Mooi loop. Dankie.